Okay, so dis dag 2 van ons mission en roetegewys het ons 'n korter dag. Dit is korter en dit is platter. So gister was 52 en dan vandag is dit veronderstel om so 35 te wees. Nou ja, 35. En storiegewys in terme van kerkbode is ons nou beweeg ons nou uit die 1970s, ons hardloop terug in tyd rigting Sutherland. So ons tel weer in die 60s. So die stories wat daai tyd gebeur is, as jy nou dink aan die land, eerste hartoorplanting wat 'n groot etiese gesprek was binne in die kerk en ons 'n klomp maatskaplike stories en net gewoon mense stories. Dis die republiekwording van Suid-Afrika. Hierdie kol waar ons nou staan, as jy daai som doen, met ander woorde as jy sê ons begin by die hede 2024 en ons hardloop na die nulpunt waar die koerant gestig is. Dan is ons nou in die jaar wat Kerkbode 100 jaar oud is. So 1949, môre bereik ons die draai van die eeu.